Goeiedag. Ek wil graag hê julle moet asseblief na die volgende Walt Disney videootjies kyk. En kyk wat vir jou uitstaan in die videootjies. So kyk vir 'n oomblik na die volgende klompie video's. Ek dink vir elkeen van julle sou daar miskien iets anders uitgestaan het. Daar is miskien so 3 hoofpunte, hoofmomente wat jy sou kon sê, dit staan nogal vir my uit. Waarop ek dink ons nogal moet klem lê is wat vir my nogal uitgestaan het in die video's, was dat in elkeen van hierdie videootjies was daar een wat leiding geneem het. Een wat met 'n idee voor in dag gekom het. En aangesien ons oor leierskap praat, hierdie hele ding oor leierskap is, ons word groot met die hele saak van hoe belangrik leierskap is. Eindelijk van kindsbeen af word ons eindelijk gemeet aan hoe goeie leierkie ons is en wat se type leier ons dan later word. En so is leierskap, is onlosmaaklik deel van elkeen van wie ons is, en dit is onlosmaaklik deel van elkeen van ons se werk, ook dan in die kerk. Nou, mense sal dink dat die kerk en haar leiers is daarop ingestel om gesonde leierskap en leierskapstyle en leiers te kweek. Toch is dit vreemd dat die kerk in sekere dele probeer om juist dit teen te staan. Ons het eintlik, het ons 'n klompie, wil ek sê, ongesonde gebooie in ons kerk wat ons slaafs navolg. Dinge wat ons eintlik mee gekondisioneer is om volgens te lewe. En ons doen dit. Almal van ons is in 'n groot of 'n kleiner mate, is ons skuldig daaraan. Ek wil graag so 4 ongesonde gebooie met julle deel wat in ons kerk ingedra is. En dan, miskien sal julle sê of julle saamstem of nie. Ek dink een van die ongesonde, die eerste ongesonde gebod wat ek wil noem is, ons glo baie dat groter iets is 'n sukses as dit groter en beter is. Ons is eintlik geleer dat 'n mens sukses meet aan hoe groot iets is of hoe suksesvolle ding is aan as dit beter is. Ons trou dikwels in die struik om dinge te meet, soos byvoorbeeld hoeveel lidmate het ons op ons registers, of hoeveel lidmate kon ons byvoeg met 'n doop hierdie jaar, hoe lyk ons katechese klasse, hoeveel kinders was op die kamp gewees, hoe goed was die laaste nagmaal bywoning gewees, of selfs ons offergawe boeke. So ons is geneig om getalle te gebruik om sukses te meet. Nou, per se is getalle nie 'n slegte ding nie. Dit is eintlik 'n baie Bybelse beginsel. Jesus het tog immers gesê, gaan en maak disippels. Maar ek dink as ons eerlik moet wees, sal ons kan sê, daar is ook 'n verkeerde manier om met getalle om te gaan. En dit is wanneer ons dit gebruik om te vergelyk met mekaar, of wanneer ons dit gebruik om dalk te spog, dan het ons dalk die lyn gekruis. Ek dink miskien een van die beste Bybelse gedeeltes wat hierdie saak vir ons illustreer,
kan ons miskien kry in Lukas 10. Daar so kom die 72 disippels kom terug, nadat hulle bose geeste uit die mense uitgedryf het, en hulle is verskriklik opgewonde. En dan lees ons die volgende in Lukas 10, wat Jesus hulle antwoord, as hy die volgende vir hulle sê. Ons lees in Lukas 10 vers 20 sê hy, en toch moet julle nie bly wees, net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp het nie, maar wees vooral bly, omdat julle name in die hemel opgeskryf is. Met ander woorde, wat Jesus wil sê, so is dat hulle moet onthou, dat hulle vreugde is nie afhankelijk van dit wat hulle bereik vir hom nie, maar dat hulle vreugde is afhankelijk van hulle verhouding met hom. So dit is die eerste ongezonde gebod, dat ons sukses dikwels meet aan getalle en aan syfers. Die tweede ongezonde gebod van kerkleierskap is, wat jy doen is meer belangrik as wie jy is. Nou natuurlijk, wat jy doen is belangrik, maar net tot op 'n punt. Wie jy is, is soveel meer belangrik. Hoekom? Want die liefde van Jesus in jou hart is die grootste geskenk wat jy aan die wêreld kan gee. Wie jy is, en meer spesifiek hoe jy liefhet, sal 'n baie groter impak hê op die om jou as wat jy doen. Sê soos vir jouself in jou stilligheid, wat ek doen, maak saak. Maar wie ek is, maak soveel meer saak. Dit is die tweede gebod. Die derde gebod van ongezonde gebooie in ons kerk, is oppervlakkige geestelikheid. Is ok. Ek wil die volgende vraag en laat jy jouself daaraan meet. Hoe bestudeer jy die Bybel op jou eie, wanneer jy nie besig is om voor te berei vir 'n preek nie? Wanneer en hoe lang spandeer jy alleen met die Here? En hoe rig jy jou tyd saam met die Here in? En wat doen jy in die tyd? Ek dink baie van ons het nie 'n goeie antwoord op hierdie vraag nie. Ek dink die probleem is dat so lank leiers die werk gedoen kry, dan is almal tevrede. As die bediening groei, dan is ons dankbaar. En wanneer ons die talente, al sou dit so wees dat ons die talente en ons hierdie gawes om skares te lok en ons kan aktiwiteite aan die gang sit en ook aan die gang hou, is dit nie te sê dat ons besig is om 'n bediening en 'n kerk te bou om mense te help om 'n intieme koneksie met Jesus te hê nie. Dink vir 'n oomblik oor die stelling. In hoe mate is jy besig met die eerste deel van die stelling wat ek nou net genoem het? En in hoe mate is ons besig met die tweede deel om mense te help om 'n intieme koneksie met Jesus te vorm? Dit bring ons dan by die vierde ongezonde gebod in kerkleierskap. Moenie die boot skit nie, bewaar eerder die vrede. Moenie die boot skit nie, solank die werk net gedoen word. Soms is ons geneig om konflik en moeilike situasies te vermy, want ons wil net nie krap waar dit nie juk nie. Maar eintlik juk dit. Maar terwille van vrede sal ons baie keer situasies laat verbygaan en oorsien. Dinge soos byvoorbeeld in ons gemeente soos swak voorbereiding of lidmate wat tweespalt veroorsaak of lidmate wat onder mekaar skinder of mense wat onnodig krities is op mekaar en op die werk wat gedoen word. En dan eerder as om die boot te skit, sal ons eerder die vrede bewaar. Maar as ons dit vermy, gaan die bom een of ander tyd bars.
Petrus, as ons byvoorbeeld kyk in Handelinge, was nie bang om die bul by die horings te pak nie. Toe Ananias en Safira voorgee dat hulle al die geld vir die eiendom wat hulle verkoop het, vir die disippels gegee het, en Petrus hulle konfronteer en hulle jok daaroor, toe het hulle 'n baie duur prys betaal. Hulle het iets voorgegee aan die buitekant, wat hulle nie aan die binnenkant was nie. En die prys wat hulle daarvoor betaal, is met hulle lewe. Nou goed, dit is miskien 'n baie extreme voorbeeld, maar tog 'n baie effektiewe les vir ons as leiers. Wat sou gebeur het as Petrus daardie leen laat verbyglip het en hy hulle nie gekonfronteer het nie? Sou die gees van leens en oneerlikheid en voorgee nie dalk dan deur die hele kerk versprei het nie? En sou die kerk die karakter en die volwassenheid kon bly openbaar en groei soos wat ons dan verder in Handelinge lees? Is daar huidiglik miskien 'n situasie in jou gemeente wat jy vermy omdat jy nie die boot wil skit nie? Is dit nie dalk juis nodig dat jy ook die bul by die horings pak en juis die situasie aanspreek terwille van die groter prentjie nie?